Hallo vriende en baie welkom by bybelstudie.co.za. My naam is Rian, ek is die online predikant by Tygerberg Gesinskerk en die bybelstudie.co.za platform is een van ons online bedienings waardeur ons graag ons eie gemeente, maar ook die res van die Afrikaans Christen gemeenskap ook bedien. Net so vinnig op die agtergrond, ons skryf elke kwartaal 'n bybelstudieboek by ons gemeente wat deel van 'n preekreeks is en dan laai ons die e-boek gratis op die internet beskikbaar en vir ons gemeente deel ons die boeke, die sagtebandboeke gratis uit en die wat kan vra ons om 'n R40 donasie te maak. Maar aan die einde van elke reeks is daar nog 'n paar boeke ook in voorraad en dit is waarvoor die winkelafdeling is. So hierso het ek 'n paar sagtebandboeke opgelaai. Hierdie is boeke wat ek in voorraad by my het. So indien jy die sagtebandboekie wil hê, kan jy gerus vir jou eenetjie aanskaf. Hulle kos R40 elk. En die koerierfooi is R99 na enige plek toe in Suid-Afrika. So, gratis e-boeke, want dit is hoekom jy hier is, jou moontlik. Maar gratis e-boek af te laai, is daar een of twee stappe wat gevolg moet word. Daar is ongelukkig nie net 'n downloadknopie nie. Ons wil graag monitor hoeveel van die boekies word afgelaai, so dit moet deur 'n check-out proses gaan, net soos jy 'n boekie sou koop, behalwe dit is gratis, so jy het nie 'n kredietkaart nodig nie, jy kan net 'n check-out doen. Ek gaan vir jou wys hoe werk dit. So, jy kan gerus deurkyk na die Bybelstudies wat beskikbaar is. Klik Load More om te sien wat nog daar is. Daar is so 25 Bybelstudieboeke, dink ek, op die oomblik hier beskikbaar. En kom ons sê stiltetyd. Dis een van my gunsteling boekies gewees. As jy op stiltetyd klik, dan gee jy 'n baie kort beskrywingkie net waaroor die e-boek gaan. So, kom ons sê jy wil hierdie een aflaai. As jy hom wil aflaai, dan klik jy Add to Cart. Die groen knoppie. Dit is gratis, jy sal sien daar staan R0 en hier kom die kaart op, dit is nou jou mandjie. En jy hoef nie dadelijk te gaan en sê view kaart nie, jy kan net hier terugklik op die skerm, dan kan jy teruggaan na gratis e-boeke toe, en jy kan nog boeke gaan in die mandjie gooi, jy hoef nie een vir een af te laai nie, kom ons sê ons wil Jabez ook aflaai, kom ons sit hom by, ons klik add to cart, ons gaan terug en swing next hier deur, vyf fases ons geloof groei, karakter van God, dat was een van ons eerste boekies sal wees, die omslag ek toch so'n bykie primatief, so klik add to cart, en gij sien, ek hier sien die drie boeken, so jy kan allemaal hier insit, wat jy graag wil aflaai, nou sê ons view cart, dit is hoe jou mindkie lyk, maar ek gaan vandag teruggaan, dit om vir jou ietsie te wys, as jy sê add to cart, en jy skiet weg, en hy te verdwijn, en jy is nou iewers anders te, maar jy wil nou graag die proces klaarmaak, hier rechtsbo staan een nommerkie 4, hy sê vir my ek het 4 goederstands in die kaart, daar is ons dit dubbel ingewees van hom, nou sê ek view kaart. So, om die aflaai skakel te kry, ek klik net checkout, nou gaan hy my vraag vir 'n bietjie inligting, hy gaan vraag vir my e-posadres, ek gaan my e-posadres hier insit, jy is baie welkom om my te kontak, ek ignoreer net +2, dit is net vir die toets dat ek het insit, maar jy kan my kontak by rian@gesinskerk.co.za met jy enige vraag het, en my naam is Rian, my van is Leroux, my kontaknommer is 084-995-840, jy is altyd welkom om my te kontak, om my te skakel of te WhatsApp, indien jy enige vraag het, of vasak op die webduiste, ek help graag, ek is altyd beskikbaar, so die e-posadres, naam van telefoonnommer, hoekom ons dit verlang, is ons wil graag vir jou een keer kwartaal die e-post stuur, wanneer ons nieuwe materiaal op die webtuiste gelaai het, dan kan jy gratis die boekies weer gaan aflaai, soos ons nieuwe materiaal opgelaai het. Mits jy nie die e-post in die toekomst ontvang nie, kan jy net op een van die e-poste unsubscribe klik, en jy sal nie weer die e-post van ons kry nie. So ek klik nou continue, en daar is hy. Hy sê, okay, hy het my besonderhede, review and place your order, yep, ek is happy, ek wil die 3 boekies aflaai, ek sê place order, en ek plaas die bestelling. As jy rekening het, kan jy ook in die toekomst net inteken. So, dan sê jy, thank you Rian, you'll receive a confirmation email soon, that's your order number. Nou, hierso is die skakel om hom af te laai, jy kan net klik op hom, ons klik download, en hy maak hom onmiddellik oop, en hier is die PDF boekie beskikbaar. Jy kan hierdie ook net ignoreer, ons nuwe boekies het nie hierdie in nie, maar ons vraag gewoonlik vir donasie, dit help ons het om aan te hou met die bediening, dit kost nogal baie geld, maar ons dwing of forceer nie die betalings nie, so ons werk maar op donasies. So ja, daar is jou beste gebed.
jy sal dan ook 'n e-pos ontvang, kom ons kyk wat deurgekom het, jyp, hierso sê my, ek het sang ontvang, en hierso is die e-pos wat jy sal kry, wat sê, hierso is my stilte tyd e-boek, en jy kan daar ook klik om hom weer af te laai, en ek gaan direk vir jou soon toe vat. Ek hoop dit help jou, die enige vraag het, laat weet my gerus. Ek wil vinnig een of twee dingetjies, omdat ons Bybelstudie boeke saam met 'n Bybelstudie reeks gaan, dat ek het vir jou wys ons YouTube kanaal, dit is youtube.com/gesinskerk, en dit is ons kanaal tans like, so ononderhandelbaar is van die geloof hier, so dit is die reeks waarmee ons tans besig is, en jy sal sien, so is die eerste preek, en het ons Bybelstudie week 1, tweede preek, Bybelstudie week 2, so wat ons doen, ons het woensdaande ook 'n online Bybelstudie, wat ons by die kerk uitsaai, ek sal vir jou wys hoe lyk dit, die formaat, Toen Johan bied vir ons die studie aan, en dan het ons gespreksvraag, en wanneer ons by gespreksvraag kom, dan is Dominikus en Tannie Wendy met ons aan die woord, en hulle gaan saam met ons die YouTube chat, en hulle antwoord die vraag, en met ons online kykers. En dan laastens op Facebook, kan jy gaan na facebook.com/gesinskerkbybelstudie, of jy kan net soek vir Bybelstudies uit Gesinskerk, dit is ons Facebookblad, ons sal in die toekoms ook hierso plasings neersit soos ons nuwe boekies oplaai en daar nog iets beskikbaar is. So gaan like gerus en op die webtuiste as jy 'n boekie aflaai dan subscribe jy ook automaties, maar indien jy nog nie 'n boekie aflaai het nie, kan jy net die subscribe hieronder en dan sal jy ook kennis hiervan ontvang een keer 'n kwartaal. Ons spam nie ons kliënte, ons spam nie vir julle nie. Ons wil net graag op datum hou wanneer daar nuwe inligting beskikbaar is en mits jy ons wil besoek, ons is by Palm Grove in Durbanville, Kaapstad. En as jy ons poppiebeleid wil sien, kan jy gerus hierso klik en hierso kan jy ons hele poppiebeleid van Tegweg Gesinskerk in die hande kry met ook al die dokumentasie wat betrekking het tot ons poppiebeleid en gesinskerk.co.za, dit is ons eie kerkse webtuiste. So ja, dankie dat jy hierna na die video gekyk het. Ek bid en vertrou dat die Bybelstudie platform vir jou tot groot seën sal wees en dat jy net al hoe meer sal groei in diepte en kennis van die woord, maar ook nader sal groei aan Here Jesus Christus, jou verlosser, jou redder en jou saligmaker. Die Here seën, tot ziens.